Sjoe, dit is so lekker om weer by julle te wees. Eerste week van school, dan en dat's dit. Ek hoop dat het met julle allemaal baie goed gegaan en dat die nieuwe schooljaar sommer vir julle baie lekker gaan wees. Ek wil net gaan so vinnig sê, kom ons dink gou-gou wat het ons eerste twee lesse gedoen. Die eerste les was gegaan oor die Pentateug. Wat is? Kan jy onthou wat is die Pentateug? Dit is die eerste 5 boeken van die Bybel. En noem hulle gou? Genesis, Exodus, Leviticus, Numeri en Deuteronomium. Dat sy. En toe het ons verlede week gepraat oor Genesis. En Genesis was toe ook opgedeel in 5 dele. Wat is? Kan jy hom onthou? Skepping, sondeval, nasies, families en beloftes. Oké, maar jy het een uitgelaat, hy het alweer gekoekeloer, het julle gesien. En die vloed. Ja, dit was die skepping, die sondeval, en toe Noag in die ark en die vloed, die nasies of families en toe beloftes, ne? Maar vandag praat ons oor Exodus. Yes, like it. En ek het nou op 'n oulike YouTube video afgekom. Dis Engels, maar ek is doodseker julle gaan hom allemaal lekker verstaan. So, oom Francois, sal jy asseblief vir ons die video van Exodus speel? The Faithful Hall of Fame, Moses. This is Moses, hey, who was an Israelite born in Egypt in a time when Israelite boys were not supposed to live. Wait, huh? Moses, however, grew up in the palace of the Pharaoh, the very man who was enslaving the Israelite people. When Moses grew up, he made a big mistake. Uh-oh. So Moses ran away from Egypt to the land of Midian. After many years, an angel of the Lord appeared to Moses and told him to go back to Egypt to free the Israelites. After much protesting, God granted Moses his brother Aaron to speak on his behalf. Phew. So Moses went to Egypt. And on his way there, he met Aaron, who was ready to do whatever God wanted him to do. The Israelites were slaves to the Egyptians, but God had a special plan for Moses. Hey, everyone! After rallying God's people to them, Moses and Aaron went to the Pharaoh. Ahem. And said, "This is what the Lord, the God of Israel, has said. Let my people go." Shoot. And Pharaoh made the Israelites work harder because of this. The foremen of the Israelite slaves were angry with Moses and Aaron for causing this trouble. So Moses cried out to God and asked why this was happening. But God said, "You will see what I will do. I am the Lord. I will deliver you from slavery." Wow, okay. Hey! Moses told this to the people. Hey, hey. But they were so discouraged that they didn't listen to him. Whatever. God told Moses to go to Pharaoh and to do exactly as he said. So Moses and Aaron went to the Pharaoh. Hey! God told them to take the staff and throw it down before Pharaoh. Huh? Pharaoh was not impressed. He called his wise men and sorcerers, and they did the same thing. Hooga, hooga. But Aaron's staff swallowed up the sorcerer's staff. Yet Pharaoh's heart was hardened, and he would not listen to them. Shoo, shoo. Just as God had said. Then the Lord said to Moses,
go to the banks of the Nile River and meet Pharaoh. Hey, Pharaoh! Oh, man! Moses and Aaron did just as God had said. But again, Pharaoh's magicians did the same miracle. Ta-da! And Pharaoh refused to let God's people go. So God sent 9 more plagues to Egypt to show his power. Even with all the suffering, Pharaoh's heart stayed hard and he would not let the people go. On the night of the last plague, Pharaoh woke up and heard a great cry in Egypt. For there was not a house in Egypt where someone was not dead. Pharaoh summoned Moses and Aaron and told him to be gone with the Israelites. So the Israelites left Egypt immediately and made their way to the Promised Land, taking with them many riches from Egypt. And they took Joseph's bones as they had promised him many years before. But after they had gone, Pharaoh changed his mind and readied his army to take back the Israelites. When the Israelites saw Pharaoh and his armies come, they were terrified. But God made a way for them. Through all of this, the Israelites saw the great power of their God, the one true God, and they put their trust in Moses, his servant. Was dit nou nie oulik nie? En weet julle, hy het nou gestop daar waar hulle deur die see gegaan het. Maar die storie gaan nog so klein bietjie verder in Eksodus. Ek gaan net gou vinnig vir julle sê. Toe hulle deur die see gegaan het, die Israeliete, was hulle vir 40 jaar lank, né? Ja. 40 jaar lank in die woestyn en daar het God elke dag vir hulle gesaak. Want God het mos vir hulle 'n belofte gemaak dat hulle die beloofde land sal ingaan en dat dit hulle land sal wees. En daai belofte het God gehou, want na 40 jaar het hulle by hierdie beloofde land uitgekom. Maar terwyl hulle in die woestyn was, het God ook vir hulle die wette gegee. Hertus, kan jy onthou van die wette wat God vir Moses gegee het? Ja. Nee, ons kan dit onthou. Ons lees ook daarvan in Eksodus 20. Nou goed, kom ons kyk gou-gou in ons werkboekie. Julle onthou die werkboekie. So, en by les 3 vandag. Kom ons kyk gou wat staan daar. Net weer my bril opsit. Goed, kom ons kyk. Eerste een is daai woordjies wat ons moet invul, né? Eksodus beteken, as ons nou dink, wat het hulle gedoen uit Egipte uit? Hulle het getrek. Eksodus beteken trek of uittog. Hulle het uitgetrek daar. En dit is presies waaroor die boek handel. Die volk, wat was daai volk se naam? Israel, né? En die ander kan jy nie weet nie, né? Was vir 430 jaar. Sjoe, dis baie baie lank, né? Was hulle deur die Egiptenare as slawe aangehaal. God gebruik vir wie? Wie het hy gebruik om die Israeliete uit Egipte te lei? Wat was daai man se naam? Bertus, weet jy? Moses. Moses, ja, né? So God gebruik vir Moses om die Israeliete uit Egipte te lei. Hoeveel pla was daar? As jy nou dink aan die video ook, hulle het gewys hoeveel pla was daar. Daar was 10. 10 pla, né? En God maak 'n belofte. Onthou, ons het gepraat van beloftes wat God gemaak het. Hy het in Genesis belofte gemaak vir Abraham wat sê, maar hy gaan 'n klomp familie hê, né? En nou het hy in Exodus mos weer 'n belofte gemaak. En daai belofte het hy by die berg Sinaï gemaak, né? So die Sinaï berg. En God gee hy 10 pla gegee en hoeveel wette het hy gegee? 10. Ook 10 wette gegee, né? Alraai. Nou wil ek vir julle in julle boksies. O, God, Bert is nou ons boksie vandag by die huis vergeet, maar julle weet hoe lyk julle boksies, né?
jullie boxie is daar een cookie. Hierdie een is nou een lemon cream cookie. Maar dit gaan maar net daaroor dat, onthou jullie, ek het gesê dat God het vir sy mense in die woestijn al die jare wat hulle daar gebleid het, hy vir hulle gesorg. Want jullie weet ons, in een woestijn groei daar ons goed nie en daar loop ook die baie dier en goed rond nie. So het is moeilik om kos in die hande te kry. So toe het God onder andere vir hulle manna uit die hemel uit laat neerval. Nou manna, en dan kon hulle dit nou optel en eet soveel soos wat hulle wou, ne? So dat het manna gereen, letterlik gereen. Nou manna was ek een klein blokkies wat sag was, maar dit was amper soos een jening broskoekie, ne? Soos jening gesmaak, maar dit was soos een koekie. So as julle nou hierdie lemon cream koekie eet, dan denk julle nou aan die manna wat Jesus vir ons gestuur het, of vir sy volk gestuur het, en dat God nou nog elke dag vir ons sorg. Goed, kom ons kyk gauw, die vers van die week, hierdie ene is Exodus 3 vers 14. Ora, Bertus, is jy reg, gaan jy gauw vir ons dit lees, lekker hard lees, ne? Ja. Toe sê God vir Moses, ek is wat, ek is jy, moet vir die Israeliete sê, ek is, weet my, na julle toe gestuur. Das sy, dankie Bertus, ek wil hê julle moet dit sommer weer gaan lees, ne? Om te weet dat God is elke dag by ons, en hy is wie hy is, ne? Dan wil ek julle weer asseblief herinner aan julle stilte tyd, daai 10 minute met Jesus in julle werkboekie. Gaan doen dit, gaan lees dit, gaan raak stil, gaan bid vir Jesus elke dag en lees dit wat hy vir ons sê. Goed, nou, voordat ons nou gaan bid en groet, wil ek gou vir julle vra. Dis nou ietsie wat julle weer by die huis kan doen, hè? Onthou julle, God het 10 wette gegee, ne? 10 reels, 10 wette gegee. Nou, julle moet nou bietjie in julle gesin gaan praat. Watter wet of watter reel in julle gesin is ononderhandelbaar? Met ander woorde, dit gaan nou nie verander. Jy kan nou maar asseblief vra, jy kan maar in die ronde draai, jy kan maar enige ding doen, maar mama en papa gaan net sê, no way, dit mag nie verander. Bertus, is daar so'n reel in ons huis? Ja. Wat die een, denk jy? Dat ons nie mag jokkie. Ja, ne, dit is nogal een van hulle, dat ons nie mag jok nie. Maar gaan gesels om 'n bietjie daaroor in julle gesin, en weet net dat daar een groot wet is, wat God ook gesê het, wat ononderhandelbaar is, en wat ons nie mag verander. En dit is, jy moet God lief hê met jou hele hart, en met jou hele verstand en met alles binne in jou. En dan moet jy jou naaste lief hê soos jouself. Nou jou naaste, wie denk jy is jou naaste, Bertus? Dit nie. Nou, jy weet nie, ok. Jou naaste is eintlik enige iemand om jou. Nou, jou bure, jou vriende, jou familie, die man wat in die straat werk, enige iemand. Dit is jou naaste. So God sê, ons moet allemaal lief hê, want hy allemaal van ons gemaakt. Goed, julle, kom ons bid gou saam en dan sien ek uit om julle volgende week te sien en dan gaan ons bietjie verder praat oor Leviticus. So kom ons maak gou die oë toe. Jesus, U is vir ons goed en wonderlik en dankie dat ons vandag weer uit Exodus uit kon leer en net kon weet, Here, dat U die beloftes nakom. Altyd, Here, dit wat U vir ons beloof, dat U dit vir ons sal laat gebeur. En Here, dankie dat U 'n wet het wat sê dat ons vir mekaar, dat ons U met lief hê met alles in ons en dat ons ook vir mekaar met lief hê. En dankie Jesus dat ons vir U kan lief wees. Amen. Julle moet 'n baie lekker week hê. Goed gaan, lekker skool gaan en onthou, die dae wat julle by die huis is, nie vakansie dae nie. Julle moet hard leer, hoor. Tata julle. Bye.